Goeiemôre, liewe broer en suster en kinders. So die laaste keer in 2021 wat ek so vroegoggend saam met jou kuier. Ek hoop hierdie jaar wat 'n deurmekaar jaar was vir jou ten spyte van alles ook 'n goeie jaar. En dat jy kan uitsien na Kerstyd 2021. As ons oor Kersfeestyd dink, dan dink ons altyd aan die bekende, aan die volkstelling, aan Josef en Maria wat Bethlehem toe gaan, die swanger Maria wat by die stal aankom, die geboorte en die babietjie in die krib. Maar vanoggend wil ek een figuur uithaal waaroor ek en jy kan saamdink. En dis die figuur van Maria, Jesus se moeder. Ons lees in Lukas 1 vers 38, nadat die engel vir haar aankondig dat sy gaan swanger word en dat sy Jesus die Christus in die wêreld gaan bring. Na haar worstelstryd antwoord sy daar in vers 38 van Lukas 1. Here, laat met my gebeur wat u gesê het. Ek is tot u beskikking. Kom ons dink bietjie oor hoe Maria Kersfees moes beleef het 2000 jaar terug. Die aankondiging dat sy gaan swanger word, haar stryd daarteen, dat sy sê sy het nie 'n man nie, sy is nie getroud nie. En dan kom beloof die engel vir haar dat dit wat sy verwag, nie van 'n mens is nie, maar van God self. Hierdie konfronterende vraag, Maria, is jy bereid om die Christus in die wêreld te bring? Wat 'n vraag. 'n Stilstaan moment vir Maria in haar jong lewe. As sy moet besluit, wat gaan sy antwoord? En dan hoor ons haar in geloof antwoord. Ek is tot u beskikking, o Here. En die res van die verhaal ken ek en jy baie goed. God het haar tot stilstand geroep. Hy het in haar die saad van die nuwe lewe geplaas, toe hy Christus laat mens word het. En haar bereidwilligheid, haar ja vir God, verander haar eie lewe, verander die lewens van die mense rondom haar, en het my en jou lewe ook totaal en al kom verander. As ek en jy hier aan die einde van 2021 terugkyk, dan kan ons seker ook praat van 'n hele klomp stilstaan momente in ons lewe. Momente waarin ek en jy ook moes nadink oor onsself, oor ons verhouding met mense naby ons, mense ver van ons af, ons verhouding met ons werk, ons verhouding met God. Miskien was daar in jou lewe hierdie stilstaan moment van 'n preek, 'n droom, 'n boodskap, 'n doop. Miskien was daar slegte stilstaan momente in jou lewe van dood, van afskeid neem, van werk verloor, van groot krisisse. Ja, kom ons sê dit vir mekaar. In 2021 het elkeen van ons hierdie stilstaan momente gehad. Momente waarin ek en jy moes nadink oor onsself, oor ons verhouding met ander, oor ons verhouding met God. Sulke stilstaan momente wat God ons lewe wou verander, soos wat hy ook Maria se lewe verander het. Moontlikhede waar God vir jou by 'n tee-aansluiting 'n vurk in die pad gebring het. Dalk was dit vir jou net soos vir Maria moeilik, uitdagend. Dalk wou jy nie kies nie. Dalk het jy geweet wat jou keuse sou inhou. Vir Maria, lewensveranderend. Vir my en vir jou, net so lewensveranderend. In hierdie stilstaan momente is dit dan belangrik dat ek en jy, en ek glo jy het dit raak gesien, en dat ons dit elke dag sal raak sien. As God vra, dan sorg hy seën, hy versorg, en hy gee die krag wat ek en jy nodig het, om ons keuse te kan uitoefen. Mag jy soos Maria hierdie Kersfees ingaan om te weet, God het gevra, bring Jesus na die wêreld.
Ek lees, en dalk het jy dit ook gekry, sommer so spottenderwys, dat iemand so 'n WhatsApp prentjie rondstuur wat sê, Eskom het die Kers weer teruggesit in Kersfees. Kom ek en jy sit Christus weer terug in Kersfees. Mag jy soos Maria 'n lewensveranderende Kersfees hê, 'n Kersfees wat weer eens vir jou bevestig, God het Immanuel geword, God vir ons, tussen ons, by ons. En as die Here jou iewerster by 'n stilstaan moment bring, mag jy soos Maria sê, ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U sê. Kom ons bid saam. Here, aan die einde van 2021 wil ons sê, Here, ons het soveel stilstaan momente gehad. Lekker momente, opwindende stilstaan geleenthede wat ons opgewonde gemaak het. Maar in hierdie jaar was daar ook stilstaan momente van seer, van pyn, van afskeid neem. Maar dankie dat ons vanoggend hier aan die einde van die jaar weer eens die versekering het, as U ons tot stilstand roep, is U gereed om te gee, om te versorg, om te voorsien, om krag te gee. En daarom bid ons, Here, as ons nou die Kersseisoen ingaan, ook vir Kersfees 2021, dat dit ook vir ons 'n besondere stilstaan moment wees, waar ons weet, Christus het die wêreld, het my lewe kom verander. Daarom bid ek vir ons lidmate, vir elke gesin, familie, wat dalk in hierdie feestyd saam gaan wees, dat dit vir elkeen van ons 'n wonderlike feesgety sal wees. Daarom bid ons ook vir krag vir 2022. En daarom mag ons U seën vir mekaar gee. As ons bid, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap met U Gees by ons wees in hierdie feesgety. Amen.